Hallo julle. Was dit nou vir jou 'n koue week? Dit was omtrent koud met 'n hoofletter K. Wel, baie welkom by vanaand se erediens. Ek wil sommer begin deur vir julle te sê dat oom Jaco hierdie week nog met verlof is, maar dat hy wel weer volgende week by ons sal wees. Intussen sê ons baie dankie vir Dominee Chris wat die kindertyd vir ons behartig. Vanaand preek Wimke vir ons oor ons verhouding met autoriteit. Ek hoop julle sal dit geniet. En ook dat julle verlede week se diens net so insiggewend gevind het soos ek. Dit het my werklik weer 'n bietjie oor my eie storie laat dink. Ek wil julle graag herinner aan die interkerk kombuis, aan die klere wat julle kan bydra vir MTR Smit Kinderhuis, bydraes vir Betje Koom en dan natuurlik ook vir die bosslapers. Dan wil ek julle ook net graag herinner aan die kermisetes wat verkoop gaan word elke 2 weke by die kerk. Onthou om julle bestellings en julle bewys van betalings aan Esmy te stuur. En volgende keer oor 2 weke is dit Jaffles wat verkoop word, Jaffles en 'n pudding. So ondersteun dit asseblief gerus. Dan aan almal wat hierdie week verjaar, baie geluk met julle verjaarsdag. Aan die kinders by Pearson, voorspoed met julle toetsreeks, ons weet dis nog steeds aan die gang. En aan almal wat toetse skryf, take moet inhandig of groot werksprojekte het, ons dink aan julle en ons bid vir julle. Geniet die week en geniet die diens saam met ons. Here Jesus, seën die week wat voorlê. Mag die uitdagings wat daar mag wees, ons nie oorweldig nie, die omstandighede ons nie ontmoedig nie, en mag ons altyd onthou dat U by ons is tydens ons reis, dat U liefde ons brandstof is, en dat U woord ons gids is, vandag en altyd. Amen. Al die kinders kan nou nader skuif, groot mense ook. Ek wil met julle gesels oor klaskapteins. Is dit lekker om 'n klaskaptein te wees? Hou jy daarvan? Of as jy nog nie een was nie, sal jy graag 'n klaskaptein wil wees? Nou, ek wil vandag vir julle 'n video wys van oom Sieg en Sakkie. En hulle gaan vertel van die keer toe Sakkie 'n klaskaptein was. Sakkie, ek sien jy het 'n klaskapteinband daar om jou lyf. Is jy klaskaptein vir hierdie week? Ja, ek is hierdie week klaskaptein en ek wil nie wag vir die skool om te begin nie. So jy lyk omtrent opgewonde daaroor. Ja, maar daar's 'n rede. Wat is die rede daarvoor, Sakkie? Nee, daar's 'n maatjie by die skool wat my altyd terg en dit maak my baie kwaad. En nou gaan ek hom terugkry en vir juffrou sê hy staan nie in die ry nie en ek gaan vir juffrou sê hy praat in die klas. O, klink maar jy het allerlei planne. Hoekom is jy so kwaad vir die ouetjie? Nee, hy spot. Hy sê vir my, Sakkie boere dans. Ek kan dink dat dit vir jou sommer lekker kwaad maak, né? Ja, ek word baie kwaad en nou gaan hy sien wat gaan ek doen. Sjoe. Sê gou vir my, wat sê jou juffrou, wat moet die klaskaptein doen? Waaroor gaan dit? Sy sê, dit gaan daaroor om die klas te lei en dit beteken dat ons vir mekaar moet help dat dinge reg gebeur in die klas en dat ons vir juffrou kan luister. Goed so, en hoe pas dit wat jy nou doen met jou maatjie as jy nou gaan spesiaal vir hom gaan terugkry, hoe pas dit in by wat die juffrou gesê het? Ek dink nie eintlik dit pas nie. Maar goed, so as dit nie pas nie, dink jy daar's 'n ander manier waarop jy 'n plan kan maak met die maatjie van jou wat jou gespot het? Ja, ek dink eintlik nou, dis nie 'n goeie idee om my klaskaptein wees te gebruik om hom terug te kry nie. Maar ons moet nog steeds met hom gaan praat, okay? Goed, Sakkie, ek dink ons kan daai plan bietjie gaan maak wat jy vir hom kan gaan sê en wat jy kan doen. Maar wat is vir jou belangrik daarvan as jy nou klaskaptein is? Ja, ek dink dit gaan beter wees as ek liewer die klas help en vir juffrou help en dit help nie ek raak nou net vies vir hom en dan wil ek nou net baas wees en hom terugkry nie. Maar jy gaan my help, né? Ek sal vir jou help, Sakkie, dis reg. Okay, baie dankie. Dan gaan ek nou gereed maak vir skool. Totsiens.
Daai sakkie. Het dit al met jou gebeur? Jy is so vies vir 'n maatjie dat jy hom wil terugkry op enige manier? Ja, nee. 'n Sakkie het geleer dat dit nie goed werk nie, dat nie 'n goeie ding is nie. Dat ons eerder met mekaar moet praat totdat die saak weer reg is. Paulus skryf hieroor in 2 Tessalonisense vers 13 tot 16: moet nooit moeg word om goeie dinge te doen vir ander mense nie. Bly weg van mense in die kerk wat nie doen wat ek sê nie. Dalk maak dit hulle skaam. Dan begin hulle weer luister na die Here. Moenie lelik wees met hulle nie. Onthou, hulle is deel van God se familie. Gaan praat eers mooi met hulle. Vra vir hulle om na die Here te luister. En onthou, die Here is glad nie meer kwaad vir ons oor die lelike dinge wat ons gedoen het nie. Mag julle dit elke dag weet. Sien, Paulus wil hê ons moet vir ander mense met ons hanteer soos wat God vir ons gehanteer het. Ons het baie lelike dinge gedoen en die Here het ons almal vergewe. En so moet ons ook die mense wat teen ons sondig, wat doen wat verkeerd is, moet ons vir hulle vergewe. Dis wat God van ons verwag, omdat hy vir ons liefhet en vir ons vergewe, moet ons ander mense lief hê en hulle vergewe. Kom ons bid daarvoor. Dankie Here Jesus dat U my vergewe het. Dankie dat U nie meer kwaad is vir die lelike dinge wat ek gedoen het nie. Ek wil ook nou die maats wat lelike dinge vergewe en bid vir hulle en hulle help om na U te luister. Terwyl ek ook self versigtig is om nie dieselfde slegte dinge te doen nie. Amen. Hallo, my naam is Marlies Neveling en ek is 'n onderwyseres by Hillcrest Primêr in Helensville, Port Elizabeth. As onderwyseres kan ek getuig dat skoolgee beslis verander het weens COVID-19. Klasse moes in kleiner groepe verdeel word om te voldoen aan die reëls en regulasies en dit wil sê nie meer as 20 kinders per klas nie. So huidiglik het ons 6 groepe van graad 7 klasse. Grootste uitdaging bly steeds om die kurrikulum in 'n beperkte tyd te kan voltooi. Elke groep kinders bly dan bedags in een klas en dan die onderwysers ruil dan tussendeur om te kan onderrig. Elke kind en onderwyser dra hulle maskers om mekaar te beskerm en natuurlik word hande gereeld gesaniteer. Dit sluit nou in voor hulle by die klasse inbeweeg, voordat hulle uitgaan om pouse te gaan hou of badkamer toe te gaan, word hulle hande weer eens gesaniteer en dan natuurlik voor hulle terug in die klas inkom, of dit nou van pouse af is en of dit nou terugkom van die badkamer af is, dan word hulle hande weer eens gesaniteer. Verder word elke klas gediep clean in die oggende net voor die kinders vir die skool kom en dan natuurlik weer wanneer hulle uitgaan vir pouse. Elke onderwyser, leerder en werker moet in die oggende vraelys invul en dan natuurlik word hulle temperatuur gemeet voordat hulle toegang kan kry tot die skool. Goeienaand almal. Hier by die skool moet ons elke dag, heeldag ons maskers dra, veral as ons met mekaar gesels of in die personeelkamer is en ook waar ons in die klasse tussen die kinders beweeg. Dit is ook verpligtend vir onderwysers en die kinders om pauses of waar daar enige interaksie met mekaar is, ons maskers aan te hê. Maar nou vanaand waar ek met julle gesels, kan ek seker my maskertjie afhaal. Ek is 'n onderwyseres in Algoa Park en vanaand wil ek julle 'n bietjie van ons vrese, ons bekommernisse, ons struikelblokke en ook ons vreugdes met julle deel. Die afgelope paar maande was nie maklik nie. Dit klink dalk lekker vir ander om net heeldag te sit en niks doen nie en by die huis te bly. En soos die publiek daar buite vra, moet hulle nog skoolfonds betaal want die onderwysers onderrig nie die leerders nie. Ons staan nou wel fisies nie die leerders en onderrig nie, maar glo my, ons is heeltyd besig met beplanning. Beplanning wat ook al die afgelope paar maande 'n paar keer oorgedoen is, aangesien dinge heeltyd verander. Dan, as ons by die skool is, sit ons ook nie net en niks doen nie. Ons het dienspunte, ons help ander onderwysers met afrolwerk, ons hou toesig in die klasse,
Ons hou die kinders uitmekaar. Ons hou buite pouse toesig tussen die kinders sodat social distancing gevolg word. Ons het dienste waar ons die kinders moet badkamer toe vat. Daar word 'n paar keer deur die dag rondgeloop en gesanitize. So glo my, ons is die hele tyd besig. Dan ook ons kinders doen nie online learning nie. Baie van hulle het nie rekenaars tot hulle beskikking nie, hulle het nie wifi nie en hulle is nie in staat om die werk online te doen nie. Daarom het ons as onderwysers elke 2 weke moet ons boekies en werksvelle afrol en dan sit ons buite by die hek waar ouers dit kan kom afhaal. Dan het ons ook WhatsApp groepies van elke klas waar ons dan maar die werk oor die foon vir die ouers verduidelik en die antwoorde stuur en dan maar help waar ons kan. Die ander struikelblok wat ons het is baie van ons kinders kom nie skool toe nie, baie van ons kinders kom haal nie die werk wat gedoen moet word nie en oor daardie kinders is ons bekommerd. Ons weet nie of hulle gaan terugkom hierdie jaar en wat die departement gaan besluit die einde van die jaar met assesserings en die deursit en die deurkom van leerlinge nie. Die ander struikelblok is natuurlik die vroeg opstaan. Ons begin elke oggend 7:00 by die skool sodat die kinders nie alleen buite in die straat kan sit nie. Ons het 7:00 eers oggendgodsdiens in die personeelkamer en daarna vandag alle onderwysers waar ons rondloop met sanitizer. Kinders by die hekke kry, kinders word geskreen, hulle word vormpies ingevul, hulle koers word gemeet en hulle word in rye na klasse toe geneem waar die dag dan nou gaan begin. Ons is baie dankbaar hier by die skool. Ons het dink ek net so 3 gevalle van COVID-19 gehad by die leerders. Ek glo nie die leerders het dit by die skool gekry nie. Ek glo dat dit van die huise af gebring is of wat dit daar gekry is. Ons kinders se ouers is meestal polisie manne of verpleegsters of ook onderwysers of hulle werk in winkelsentrums of by fabrieke. En ons het vir die ouers mooi gevra dat as die kinders siek voel of dat as hulle met iemand in aanraking was, hulle asseblief die kinders by die huis sal hou. So ons is baie dankbaar dat ons baie geseënd is hier by die skool, alhoewel ons al 2 keer moes toemaak en weer oopmaak, dat ons nie eintlik baie gevalle het nie en dat dit redelik goed gaan wat die COVID-19 siektegevalle hier by die skool betref. En dan die ander voordeel van hierdie COVID-19 tye by die skool is, ons onderwysers gesels weer lekker met mekaar. Ons mou nie net oor die kinders se gedrag of oor hulle punte of oor ons admin nie. Ons het ook weer tyd gehad om ons leers mooi te maak, ons nuwe werksvelle te maak, die gange bietjie op te helder, ons klasse weer bietjie mooi te maak, sulke goedjies wat ons nie ander kere voor tyd het nie. Hier waar ek nou vanaand met julle praat, is dit die 23ste en ek is baie opgewonde want al die kinders begin by ons weer die 24ste môre. So ek wil vir julle as gemeente vra om asseblief saam met ons te bid vir die skool, vir elke onderwyser, vir elke kind wat uit so verskillende baie areas hier in Port Elizabeth na ons skool toe kom, dat hulle veilig sal wees, dat hulle gemotiveerd sal wees en laat ons hierdie jaar se paar maande wat oor is sal kan aanvat. Ons bid dat daar niks weer verder sal gebeur nie, dat die skole nou nie weer sal toemaak nie en dat ons nou net die maande wat oor is nou die kinders sal onderrig. Baie dankie. Goeienaand, my naam is Kobus Williams. Ek is verbonde aan die speurtak by Bethelsdorp in die noordelike voorstede van PE. Wat COVID aanbetref by ons die gemeenskap van Bethelsdorp, die Engels noem dit ignorant, hulle is baie ignorant. Baie mense het die maskers wat in die strate rondloop nie. Hulle is in groepies, die kinders speel in die strate, hulle speel in die parkies, as dit daar glad nie COVID is nie, die kinders dra nie maskers nie. So dit is baie moeilik vir ons wat die polisieering aanbetref, alhoewel daar is nou geen boete
as jy nou nie 'n masker dra nie, so ons probeer maar die mense aanmoedig soos ons die area werk. By ons by die polisiestasie is daar maandag een van ons uniformlede wat oorlede is as gevolg van die virus. Dan is daar ook nog 4 ander lede wat positief getoets is en 2 by ons by die speurtak is ook 2 is ook positief getoets. Die polisiestasie self, die amptelike kantoor kan net 4 kliënte of gemeenskap, mense wat die gemeenskap bedien. Hulle word gesanitiseer voor hulle inkom. Hulle moet 'n masker dra, as hulle nie een het nie, dan word of hulle een gegee as hulle afkom na ons by die speurtak toe om die ondersoekbeamptes te sien. Dan moet hulle ook te alle tye 'n masker dra, hulle word begelei na die kantoor toe. So ons probeer regtig om die mense op te voed wat dit aan betref. Die gemeenskap, die uniform, soos hulle patrollies ry of soos hulle misdaadbekamping doen hulle ook opleiding. Hulle moedig die mense aan om maskers te dra. En ons vra maar dat julle vir ons ook sal bid. Ons almal het die gebede nodig en ons hoop net hierdie virus is nie vir altyd by ons nie. Here Jesus, ek wil vanaand al ons onderwysers en polisiemanne na U toe oplig. Ek wil bid vir hulle veiligheid teen die virus, maar ook vir die werk wat hulle doen. Ek wil bid vir baie geduld met al die nuwe prosedures waaraan hulle gewoond moet raak, al die ekstra werk, afvulwerk, oproepe, verduidelikings, video's maak. Ek wil bid vir al die nuwe bekommernisse wat hulle met hulle saamdra. Die bekommernisse oor die gesondheid van hulle kinders en hulle klasse, hulle eie gesondheid, hulle bekommernisse oor kinders wat nie die means en resources het om online learning of selfs distance learning te kan doen soos dit veronderstel is om gedoen te word nie. Ek wil vanaand bid, Here Jesus, dat U hulle sal herinner aan hulle eerste liefde. Hulle liefde om mense te beskerm en op te voed. Dat U daai passie weer opnuut in hulle harte sal wakker maak. En ek wil bo dit alles vir U kom dankie sê en vir U loof vir hierdie mense wat kinders en gemeenskappe geborge, veilig en geliefd laat voel. Amen. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you
no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Goeienaand en welkom vanaand. My naam is Wimke Jurgens, ek is leraar by Sydenham NG Gemeente Deeltyds en ek is ook mede-eienaar van hierdie besigheid. En ek is gevra om vanaand te gesels oor gesag en ons verhouding met gesag in hierdie wêreld. En ek het gedink om dit hier te doen, hier by my besigheid. Want dinge kan maar in die lewe buite ons studeerkamer kan maar rof raak en morsig raak en moeilik raak in hierdie lewe. En dit is een van die redes hoekom hierdie Bybel so 'n wonderlike boek is vir my. Partykeer wil ons hê die Bybel moet netjies riglyne wees wat amper puntsgewys neergeskryf is, soos 'n wet met 'n eerste artikel wat baie duidelik maak wat is die definisies, hoe dit dinge werk, baie duidelik artikel 2, artikel 3, uitsonderings, punt A, punt B, punt B1, punt B2, dat ons duidelik en presies weet. En partykeer is ons gefrustreerd met die Bybel, maar omdat dit nie so is nie. Maar hierdie Bybel is juis geskryf in die morsige lewe waarin ons leef. En is juis geskryf vir hierdie morsige lewe waarin ons leef. God het oor eeue heen op verskillende plekke vir mense geïnspireer om hierdie woorde neer te skryf, wat ons vandag nog kan gebruik as riglyn in hierdie regte lewe. So wat is ons verhouding met gesag in hierdie lewe waarin ons bly? Hoe byvoorbeeld volg ons die gesag as wet en orde oor die algemeen verdwyn en as almal maar net begin doen wat hulle wil? Hoe vul ons belastingvorms in as ons weet dat 'n groot deel van ons belastinggeld in korrupte mense se sakke gaan beland? Hoe respekteer ons ouers en onderwysers as ons ook hulle swakpunte sien? Hoe is ons gehoorsaam aan wette en reëls en regulasies as dit nie vir ons sin maak nie, as ons nie daarmee saamstem nie, as ons dink dit is verkeerd? En dit is word verder gekompliseer, want alhoewel ons almal onder gesag staan, het baie van ons ook nog gesag oor ander. So het ek gesag oor mense wat hier werk, en dan het ek vra, wat kan ek redelik van hulle verwag? Tot watter mate kan ek gesag op hulle uitoefen, tot is daar enige beperkings, en hoe verwag God van my om my gesag uit te voer? So, toe te rasig en te besig en te morsig daar by die besigheid. So kom, dat ons terug is in die rustigheid, kom ons dink oor ons verhouding met gesag. Nou het jy al gewonder of probeer surf eendag en agtergekom hoe 'n mens sukkel om op die regte plek te bly. Hoe surfers in die see hulle self kan oriënteer op die regte plek waar die branders breek, want daar is mos nie merkers by die see nie, dis net water rondom jou. Nou wat jy nodig het om so te weet waar om te wees, of as jy vis vang of iets in daai lyn, is jy het 4 bakens nodig. Dit help nie net jy het 1 baken by die see nie, want jy kan enige plek rondom daai baken, op enige hoek van daai baken wees. En dit help ook nie, as jy 2 bakens in 'n ry het, gaan dit jou help, want jy gaan in die regte lyn wees om te weet min of meer waar jou die branders die lekkerste breek. Maar dit bepaal nog nie hoe diep jy is nie. So jy het aan die ander kant, jy het hier oor die baai het jy nodig om te kyk, miskien na die hawe toe en die hawe hoof te sien. Maar dit gee jou ook nog nie help nie, want dit hang af wat se hoek jy met die hawe wees. So jy moet hom belyn met iets soos die stadion. So as jy jou 4 punte het, hier voor jou die duintjie, agter die duintjie miskien 'n gebou, so 'n songebou, aan die een kant, dan weet jy jou lyn is reg hierdie kant toe. En as jy aan die ander kant toe kyk en jy kyk oor die hawehoof en jy weet jy's nou die hawehoof is in lyn met die stadion, dan weet jy jy's min of meer op die regte punt. En dan in hierdie omgewing tussen hierdie 4 bakens het jy dan nou baie vryheid, want dit hang nou af van hoe die getye is, dit hang af hoe groot die branders is, dit hang af is al baie mense wat
wat surf, miskien wil jy 'n bietjie een kant wees, dit hang af of jy verkies om links te gaan of regs te gaan, dit hang af of jy aggressief surf en of jy met 'n groot bord agter staan. So binne hierdie bakens is daar baie speling waar jy jouself kan navigeer, maar jy moet binne die bakens bly. En so wil ek ook vandag 4 riglyne gee wat ek hoop vir jou kan help om hierdie moeilike saak, veral in ons land, te navigeer. Dit is riglyne wat ek glo dwars deur die Bybel is baie sterk Bybelse riglyne. Maar ook tussen hierdie riglyne is daar ruimte waar jy in jou omstandighede in verhouding met God moet besluit wat die regte optrede is. En dis waarskynlik die geheim om binne 'n verhouding met God elke dag in afhanklikheid van God te navigeer. Maar hierdie bakens nodig. Daar is reg en verkeerd. Daar is plekke wat nie net heeltemal verkeerd is. So jy het hierdie bakens nodig en binne hierdie bakens kan mens begin werk. Nou die eerste baken wat ek vir jou wil gee is die basiese oriënteringspunt met hierdie probleem. As jy besig is om te roei na jou punt toe, dan is dit die plek waar alwaar jy hoef te kyk. Dis die beginpunt, as jy vinnig opkyk, dan kyk jy na die duintjie. Dis jou basiese baken, jy hoef nie heeltyd al 4 bakens in gedagte te hou nie. Hierdie basiese oriënteringsbaken is basies dat ons aan gesag moet onderwerp. En ons lees in Romeine 13 vers 7, elke mens moet hom onderwerp aan die owerhede wat oor hom aangestel is. Daar is immers geen gesag wat nie van God afkom nie, en die owerhede wat daar is daar deur die beskikking van God. Wie hom teen gesag verset, kom dus in opstand teen die ordeninge van God. So daar is 'n baie sterk Bybelse lyn van gesag en owerhede. Selfs hier waar Paulus skryf aan die Romeinse kerk, met hierdie wrede, nie goeie Romeinse regering nie. Selfs daar word gesê, onderwerp julle aan die gesag van die regering. En dis ook vir ons logies. Daar's filosowe en mense dwars oor die wêreld sien net dat dit werk. Die feit is dat ons gesag nodig het waar 'n klomp mense saamwerk. Ek sien dit in my besigheid. As my bestuurders nie gesag het nie, as ek nie gesag het nie, gaan mense eenvoudig begin doen wat hulle wil. En dit gaan nie lank wees nie, dan gaan daar nie meer besigheid wees nie, en dan gaan almal daaronder lê. So is dit in 'n skool. As daar nie gesag en respek en dissipline is in 'n skool nie, gaan onderrig nie kan plaasvind nie. Dit is miskien nie lekker om te hoor nie, maar dit is nou maar net hoe dinge is. Ons sien dit in sportspanne en ons sien dit in 'n regering, dat selfs 'n swak regering is beter as geen regering. Julle sien, God wil regtig die beste vir ons hê. En die beste vir ons is as almal in 'n samelewing hulle onderwerp aan die gesag wat daar gestel is. Dis oor die algemeen goed vir ons. En oor die algemeen is dit nie goed vir ons as mense besluit om hulle nie te onderwerp aan die gesag nie. Dis miskien tydelik vir daardie mense lekker en goed en hulle kom weg daarmee, maar op die lang termyn is dit vir ons almal sleg. Die beste vir ons almal en die basiese oriënteringsbeginsel is as dat ons en veral ons as gelowiges ons onderwerp aan die gesag wat oor ons aangestel is. So, ons het nou gesien ons eerste beginsel, die default beginsel, die ding wat jy eerste raak sien, is om jouself te onderwerp aan hierdie regering. Maar ons almal weet, dis nie die volle storie. Ons almal weet dat dit baie gevaarlik kan wees om net hierdie baken te hou, want mag korrupteer. En dis 'n beginsel wat ons dwars deur die Bybel sien. Die Israeliete wou 'n koning gehad het en God waarsku hulle in Samuel al en sê vir hulle, maar dit sal die reg wees van die koning wat oor julle regeer. Julle seun sal hy vat en party by sy wa en perderuiters aanstel, party sal voor sy wa uithardloop, party sal hy aanstel as bevelvoerders oor afdelings en onderafdelings van die leer. Party om sy lande te ploeg en oes in te samel en party om sy krygstuig en uitrusting vir sy strydwaans te maak. Julle dogters sal hy vat om vir julle salf te meng, om vir julle te kook en te bak. Julle beste lande, wingerde en olyfbode sal hy vat en aan sy amptenare gee. Van julle saaigrond en wingerde se opbrengs sal hy 10de vat en aan sy paleispersoneel en amptenare gee. Julle beste slawe, slavinne, jong manne en julle donkies sal hy vat en vir sy werk gebruik. Van julle kleinvee sal hy 10de vat en julle self sal sy slawe wees. Daardie dag sal julle om hulp roep van wie julle koning vir wie julle verkies het.
maar dan sal die Here julle nie antwoord nie. En ons sien al vroeër in Deuteronomium dat daar gewaarsku word, as julle ooit 'n koning sou kry, moenie hierdie koning nie te veel perde hê nie, hy moenie te veel vroue hê nie, hy moenie te veel goud en silwer hê nie, want ons weet mag korrupteer. En ons sien hierdie tema deur die Bybel, en as mag korrupteer word, lei die hele samelewing daaronder. En daarom is ons as gelowiges, al hou ons eerste baken baie duidelik dop, om ons te onderwerp aan die gesag, weet ons ook van die baken daarachter. En dit is dit mag korrupteer. Soos Pieter Story sê, die keiser bly die keiser. Denise Ackerman waarsku die kerk en sê vir ons moet engaged bly met die regering, but not embedded. Engaged, but not embedded. Ons kan nooit blindelings loyaal wees aan die regering nie, want ons wat hierdie boek het, weet baie goed, mense en mag korrupteer. En daarom wissel ons altyd tussen hierdie hoop dat hierdie regering sal goed wees, en dat ons nodig het om 'n regering te hê wat goed wees, maar ook met die wete en ook met die suspisie, dat dit waarskynlik nie so gaan wees nie. En dan, veral vir die kerk, is dit so, as regerings begin hulle mag gebruik, begin hulle op die armes trap. Want niemand praat vir die armes nie, niemand gee regtig om vir die armes nie. En daarom is dit belangrik vir ons as kerk, om suspicieus te wees, om wakker te wees, om selfs voordat swak regering ons raak, selfs dan al te begin sien, dinge is nie reg nie, en dan te begin opstaan, en hierdie regering aan te vat en te kritiseer, maar ook nog steeds in lyn te wees met ons eerste baken, en onsself te onderwerp, daar dieselfde regering. So in my werk sou dit beteken, dat dit belangrik is, dat daar gesag is, en dat dit belangrik is dat ek reëls maak, dat daar nie selfone mag wees by jou as jy werk nie. Maar aan die ander kant verg dit ook van my om suspicieus te wees, om te weet dat mag kan ook op toe gaan vir my. En ek moet meganismes hê, ek moet oop kanale hê, dat personeel kan kom klaar, personeel kan kom sê, maar ek is nou onregverdig, en sovoorts. Want mag korrupteer ons almal. Soms is dit maklik om tussen hierdie twee bakens te navigeer. Soms is dit baie moeilik. En ons beweeg nou in Suid-Afrika in 'n tyd in wat dit baie moeilik raak, waar ons die tweede baken baie ernstig moet dophou en waar ons baie versigtig moet navigeer. Hoe is ons positief deel daarvan om ons land 'n beter plek te maak, deur steeds onsself te onderworp in die regering, maar hoe staan ons ook op teen die mag wat op die oomblik misbruik word. En dit bring ons by die diepte. Ons het nou ons punt in lyn met die kus, maar nou moet ons dieper gaan. En die dieper gaan ons ook help om hierdie moeilike twee bakens waarvan ons nou eers gepraat het, te navigeer. So dit bring ons nou by die derde baken, die een waar ons diepte begin kyk, die hawehoof, die toring daar by die hawe. En hierdie baken sê basies, ons eie harte is bedrieglik. Ons lees in Jeremia 17 vers 9, die hart is bedriegliker as enigiets anders, hy is ongeneeslik, wie kan hom verstaan? En ons weet dit. Ons weet dit as ons na ander mense kyk, en ons weet dit as ons eerlik met onsself is. En daarom moet ons vir onsself gereeld afvra, wat is ons verskoning? Wat is ons verskoning om ons nie die reëls wil nakom nie? Wat is ons verskoning dat ons gesag uitdaag? Is dit legitiem? Is ons verskoning dat ons nie belasting betaal nie, of skelm is met belasting, dat daar soveel korrupsie in die staat is? Regtig? Of is dit eintlik dat ons meer geld wil hê om te gaan vakansie hou? Is dit regtig ons verskoning? Sou ons nie dan die geld geskenk het vir Outa om hofsaake teen die regering te doen nie, of vir die regering, waar die regering nie regkom nie? Regtig? Wat is ons verskoning dat ons nie die padreëls nakom nie? Omdat die taksies dit nie doen nie? Van wanneer af is dit 'n goeie verskoning? Ek is soms verstom in ons land, hoe mense wat van baie beter behoort te wees, volwasse mense in gesprekke, hierdie reële, maar hulle doen dit, as 'n verskoning gebruik, asof dit swak gedrag regmaak, dat ander mense dit doen. En in ons land kry dit rassistiese ondertoon, hierdie maar hulle, kinderagtige argument. En dit is jammer, ek het eendag iemand gesien wieldoppe van 'n staatskar afvat vir sy kar, om te sê, maar dis reg, want hulle steel dit in elk geval. Met 'n rassistiese ondertoon natuurlik.
Wat is die verskoning dat jy heeltyd jou onderwysers uitdaag en challenge en moeilikheid gee? Is dit omdat jy legitiem die gesag wil uitdaag, of is jy net besig met jou issues wat jy so wil uitspeel? So, ons navigeer tussen 'n regering wat ons weet, ons moet onderdanig gaan wees, en dan ook die suspisie van daardie selfde regering. En die een manier om dit te doen is om ons eie motiewe heeltyd te ondervra en na hierdie bedrieglike hart van ons te kyk. En dit bring ons dan by die laaste punt, die laaste baken, die stadion daarachter, die een wat vir ons diepte finaal lyn gaan gee, en dit is doen alles in liefde. So as jy Spar toe gaan en jou neus hang hier uit by die winkel, en daar's 'n klomp mense daar wat nie mediese fondse het nie, wat in staatshospitale gaan eindig as hulle siek is. Is dit die beste ding? Is dit die manier, is jy lief vir mense rondom jou? As jy met jou selfoon nie verkeer ry, jy weet hoe ander mense ry as hulle op selfone praat. Mens kan dit sien. Dink jy ry nie so nie? Dink jy, is jy bereid om daai risiko te vat? Is jy lief vir ander mense as jy dit doen? As jy heeltyd disrupte van die klas is en gesag heeltyd ondermyn, is jy lief vir jou klasmaats wat wie jy nou almal disrupt, is jy lief vir jou onderwyser as jy dit doen? As jy nie jou belasting betaal nie, weerspieël dit liefde vir die mense rondom jou en nie net liefde vir jy en jou gesin nie. Maar hierdie liefdebaken gaan verder. Dit sê ook dat as ons dan opstaan en as ons dan kritiseer en as ons opponeer gesag, dan is die manier en die gesindheid waarmee ons dit doen ook belangrik. Ons doen dit altyd met liefde. En dis die snaakse Jesus ding, dat selfs die mense wat ons onderdruk, selfs die mense wat verkeerd is, selfs vir hulle het ons lief. Dit beteken nie dat ons sag is nie, dit beteken nie dat ons onreg toelaat nie, dit beteken nie dat ons baie hard en baie duidelik onreg kan uitwys nie. Maar ons doen dit met respek en met liefde, anders as wat die wêreld dit sou doen. So as jy opstaan, as jy klaar van die regering, as jy dink jy's besig om legitiem teen gesag op te staan, doen jy dit in liefde, met respek vir selfs die instansie vir wie jy opstaan. So om af te sluit, wat is die issue met gesag waarmee wat in jou opkom? Wat jy dink die Here op jou hart sit, die saak wat jy moet hanteer en wat jy oor moet dink, waar jy jouself moet navigeer. En op daai saak, onthou jou eerste basiese uitgangspunt, om jou onderhewig te stel aan die gesag. Maar onthou dan ook dat gesag kan verkeerd wees, en soms moet gesag aangespreek word. Maar, as jy dit doen, die derde baken, die hawe-hoof, kyk maar in jou eie hart, kyk maar na jou motiewe, en dan die vierde ding, doen dit met liefde. Kyk, dat jy dit met liefde doen, en selfs die mense as jy moet opstaan, dat jy dit met liefde en respek doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord, en dat u deur soveel eeue vir ons hierdie wonderlike riglyne gegee het, hierdie handboek van die lewe gegee het. Maar Here, meer is dit, baie dankie dat u in verhouding met ons tree, dat ons nie net 'n boek het nie, maar dat hierdie boek ons eerder vertel van ons verhouding met u. En dat ons in hierdie morsige lewe waar ons is, nie alleen is nie, en nie net met die Bybel is nie, maar dat u ook by ons is. En dat u ons lei en om in hierdie wêreld onsself te navigeer, en om so op te tree, dat ons lief is vir u, en lief is vir ons naaste. Here, dan wil ek vra dat u met die kerk sal wees, met alle gelowiges sal wees in ons land in hierdie unieke tyd. Here, help ons om deel van die oplossing te wees, en nie deel van die probleem nie. Here, help ons om sterk op te staan teen onreg. Maar Here, help ons om altyd dit met liefde te doen, en altyd u liefde uit te straal. Here, u het ons, u kinders geroep vir 'n tyd soos nou. Help ons om waardig aan u te wees in 'n tyd soos hierdie. Amen.
before me, I was swallowed by pride. But out of the darkness, you brought me to your light. You showed me new mercy and opened up my eyes. From the day you saved my soul, to the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my heart will overflow. From the day you saved my soul. Is all around, and endless joy is the only sound. Oh, rest my heart forever now. Oh, in your arms I'll always be found. My soul, till the very moment when I come home, I'll sing, I'll dance, my heart will overflow. From the day you saved my soul. SnapScan verskyn nou op die skerm vir ons kollekte. Baie dankie aan elkeen wat 'n bydrae lewer. Geniet julle week, mag dit baie geseënd wees.